Monica, goeiemiddag, vertroud gaan baie, baie goed daarsom met jou. En jammer, jy moes so lang gewag het vir my om vir jou terugvoering te gee. Daar was so 'n paar goedjie wat op my hart gelê het, wat ek jou seker gemaak het en oor gebid het. En ek sal dit nou aan jou 100% verduidelik. Maar ek wil net weer eens baie, baie dankie sê vir die absolute voorreg om 'n pad saam met jou te kan stap. My gebed is ook dat die Here se perfekte wil natuurlik ook sal geskiet in hierdie saak. Ek bid dat die Here wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek natuurlik net sal spreek wat van hom afkom. En ek het die Here gebid ook. En as jy hierdie leerstelling hoor, weet 100% dat dit kom van die Heilige Gees af. Ek staaf en bevestig, voor ek het uitstuur, stuur ek, maak ek seker by die Heilige Gees dat ek gespreek het wat die Here wil hê, moet na jou ore toe kom. Monica, ek wil nie lang tyd mors nie. Wat ek wel vir jou wil bring, voor ek vir jou alles verduidelik wat die Here op my hart lê, is dit vir my verskriklik belangrik dat jy sal deur God se oë na hierdie wêreld kyk. Dis vir my baie belangrik dat jy sal verstaan dat voor die Here die skepping geskaap het, voor die Here dit enigstens die eerste dag geskaap het, tweede, derde, vierde die mens geskaap het, hierdie hele aarde soos ons hom sien, was Satan alreeds uit die hemel uitgewerp. Baie, baie belangrik, daar was 'n oorlog gewees, daar was 'n, verstaan jy, Satan het in opstand en hoogmoed teenoor Vader gekom, hy en 'n derde van die engele wou nie onder God se gesag nie buig, en Vader het hom uit die hemel uitgewerp, en soos 'n bliksemstraal op die aarde geval. So dis baie belangrik dat jy dit sal verstaan, dat jy dit geestelik sal sien, deur God se oë, as jy daarna kyk, as daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan, God se koninkryk, Jesus se koninkryk, ons koninkryk en natuurlik Satan en die anti-christ se koninkryk. Dit is verskriklik belangrik dat jy die geestelike aspek van hierdie terugvoering sal verstaan. Dit is verskriklik, verskriklik belangrik. Nou, ek wil vir jou sê dat as ons kyk na God die Vader, hy is die skepper van hemel en aarde en God het alle mense geskape, maar met Abraham het hy 'n verbond gesluit. Dis baie, baie belangrik. So God het alle mense geskape, maar met Abraham het hy 'n verbond gesluit. Israel was God se verbondsvolk. Dit is die volk waaruit die Messias later gebore sou word. Dis baie, baie belangrik dat julle dit sal verstaan. Dit was veronderstel om 'n heilige volk te wees en 'n heilige volk te bly, maar telke male het hulle God geval en sy opdragte en bepalings geminnig. Hulle het nie sy wette en gebooie gehoor. So ja, God se plan en sy doel was om van Israel 'n heilige volk te maak. Hy het hulle natuurlik in sy vertroue gestel om natuurlik, hoe kan ek sê, om gehoorsaam te lewe en heilig te lewe, sodat hulle kan 'n heilige volk vir God bly, want dit was God se volk. Dit was die volk wat God vir hom uitverkies het. En dit is wat vir die Here baie belangrik op die einde van die dag is, dat ons dit sal verstaan en dat hulle self op die einde van die dag dinge vir hulle self moeilik gemaak het. Skies, ek het net vir my bietjie meer spasie gemaak, wat ek was baie, baie geplan. Dit is maar hoe die duiwel en mens ook maar probeer stop, Monica, om hierdie woord en waarheid na julle toe te kan bring. Op die einde van die dag, die Here is in beheer van sy volk. Die Israeliete, die Jode was God se volk wat God vir hom uitgehou het, wat die Here se hand op hulle gehou het. God het hulle natuurlik deur wonderwerke en pla uit Egipte uit laat trek en God se hand en seën was oor hulle, maar hulle op telke male vir die Here baie teleurgestel ook. Dit is maar hoe die woord vir ons dit leer. Nou in die Ou Testament was natuurlik vleeslik gewees, baie belang, die Ou Testament was vleeslik. Die Nuwe Testament is natuurlik ook vleeslik, maar sowel as geestelik. Baie belangrik, dit is waar God se koninkryk aarde toe gebring is en waar die Heilige Gees op die einde van die dag na Jesus wat Jesus gesterf het aan die kruis en opgevaar en die Heilige Gees oor die wêreld uitgestort is. Dis hoekom dit alles gaan oor twee koninkryke hier buite is en dit is hoekom dit werk in gees, hoekom alles in gees gaan, alles hier buite kan gaan oor gees. Nou, dit is hoekom die een liggaam van Christus ook, as jy lees in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 geskep is. Nou die een liggaam van Christus is 'n geestelike liggaam in die geestesriem. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Vertaai, jy moet dit kan verstaan, jy moet kan verstaan wat hy liggaam is, want God het die tafel vir ons almal kon gelyk maak en enige persoon wat in Jesus Christus glo, hom aanneem met mond en hart, ontvang die Heilige Gees en word deel van daai liggaam. Maak nie saak wat 'n kleur sy vel is nie, maak nie saak wat 'n taal hy praat nie, maak nie saak waar hy bly nie. Vertaai, dis verskriklik belangrik. Maak nie saak of hy 'n man, vrou of 'n kind is, dis belangrik
dat jy besef en weet, as jy geestelik daarna kyk, jy ontvang die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, Kurt, ek kan dit nie sien nie. Nou net so kom die duivel ook natuurlik na jou toe, maar as jy dit ontvang, so kan enige persoon dit ontvang. Vertel jy of jy wit is, en of jy bruin is, of jy swart is, watter kleur jy ook al, as jy Jesus Christus volg, om aanneem as die Seun van God, glo dat hy die Christus, die Messias is, ontvang jy die Heilige Gees, God vul jou met die Heilige Gees, en word jy deel van daai een liggaam van Christus, die breid van Jesus, ek noem het die geestelike volk van God, want almal is welkom, Jesus Christus het vir almal die tafel kon gelyk maak, so daar is 'n absolute groot verskil, tussen die ou verbond en die nuwe verbond, dit is verskriklik belangrik dat jy dit sal verstaan, die ou testament was vleeslik, en die nuwe testament is eintlik maar geestelik, dis waar oor het gaan, ons is vleeslik hierso, maar ons is, alles gaan oor gees hier buiten, dis hoekom die woord sê, die skrifte wat die Here vir julle gee, is Lukas 16 vers 16, wat die Heer op my hart kom druk het, tot op Johannes was dit net die wet en die profete, van toe al word die koninkryk van God verkondig, en elke probeer so hard as wat hy kan, om daar in te kom, dis het, ek gee net vir julle so bykie van 'n agtergrond, Johannes 4 vers 24 sê die Heer, God is gees, en die wat hom aanbid, moet hom deur die gees en in waarheid aanbid. Verstaan jy, Romeine 8, 5 sê die Here, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, en die wat geestelik is, geestelike dinge, is baie belangrik dat julle sal reg onderskei. Nou die woord sê in Matteus 12, vers 46 tot 50, terwyl Jesus nog besig was om met die mense te praat, het sy moeder en broers buite gestaan, en hulle wou met hom praat. Iemand sê toe vir hom, "U moeder en u broer staan daar buite en wil met u praat." Maar hy sê vir die man wat het vir hom gesê, "Wees my moeder, wees my broers." Toe wys hy met sy hand na sy disippels en sê, "Daar is my moeder en my broers. Elkeen wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is, die is my broer en my suster en my moeder." Alright, so dit het absoluut niks met 'n vleeslike volk uit te waai, soos boere volk en Britse volk en Amerikaanse volk en Zulu volk en Khoisa volk. Dis alles wêreldse identiteite. Op die einde van die dag gaan alles oor die geestelike volk van God, die een liggaam, die breid van Jesus. Baie belangrik. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om met julle te deel. Hierdie is alles net deel van die agtergrond voor ek begin praat. Johannes 10 vers 14 tot 16. Ek is die goeie herde, dis Jesus Christus. Ek ken my skape, my skape ken my. Net soos die Vader my ken en ek ken en ek die Vader ken. En ek lê my lewe af vir my skape. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. Baie belangrik. So daar's ander skape ook. Dit is baie belangrik. Dit gaan nie net oor die Israeliete en die Jode is God se skape nie. Daar's ander skape ook en dit is waar die God, waar God natuurlik Jood en nie Jood elkeen die geleenthede gee om hulle lewens tot God te bekeer en om die gees van God te ontvang. En daar's niks beter skrif in die hele Bybel wat vir my beter uiteensit as die volgende skrif wat ek nou vir jou gaan lees. Jy luister baie mooi. Efesiërs 3 vers 5 tot 6. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos God het nou deur sy gees, dis die Heilige Gees, aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis, die verkondiging van die evangelie in hulle verbondenheid met Christus Jesus, word ook mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en die lede van die liggaam van Christus, dis die een liggaam van Christus waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. So, baie belangrik dat jy sal verstaan dat ons God, die God van Abraham, Isak en Jakob, ek is koning van volke van nasie wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is, dat hy die skepper is van hemel en aarde. Dis verskriklik dat jy dit belangrik. Vir God, God het alles geskape. En dis hoekom, weet jy wat, as jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, na hier buite deur sy oë, is daar twee koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God in Jesus se koninkryk en Satan in die anti-kris se koninkryk. Dis waar oor alles hier buite gaan, is oor daai twee koninkryke. God se koninkryk, Jesus se koninkryk, ons koninkryk en natuurlik Satan in die anti-kris se koninkryk. Hulle staan lynreg. Dis hoe dit lyk geestelik as jy deur God se oë kyk. Dis waar oor alles hier buite gaan. En dit wat baie belangrik is, die oordeel, straf en vergelding kom nie jou toe nie. Dit kom nie koer toe nie. Kom die
Satan toe nie, die oordeel, straf en vergelding kom God toe. Nou as ons terugbeweeg na die Ou Testament toe, so, dit is veel baie belangrik dat jy sien hoe God die Jode in die Ou Testament was sy heilige volk gewees en hoe het hulle van Satan ontslaag geraak. As Satan begin betrokke raak en dan wat hulle God nie gehoorsaam het nie met Sabbatdag onheiliging en homoseksualiteit en seks voor huwelik en al die type goed, wat, hoe het hulle ontslaag geraak met die mense? Hulle het hulle doodgegooi met klippe waar 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig, so die Here van Satan ontslaag geraak geestelik as jy kyk na die volk Israel in die Ou Testament. Dis hoe God ontslaag geraak het van die boosheid binne sy volk, binne die gemeenskap van die Israeliete. Alraai, dis baie belangrik dat jy dit sal 100% verstaan en besef. Dis hoekom daar genade was met skuldoffers en sondeoffer vir die gewone sonde wat nie tot die dood toe lei nie, maar sonde wat tot die dood toe lei, as 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig, het hulle jou dood gegooi met klippe. Daar was nie genade nie. Dis baie baie belangrik dat jy dit sal verstaan. Nou ons lees in Deuteronomium 7 vers 3 tot 6 wil ek vir jou lees. Luister baie baie mooi. Jy mag nie met hulle ondertrou nie. Jou dogter mag jy nie aan een van hulle seuns gee nie en vir jou seun mag jy nie een van hulle dogters as vrou vat nie, want hulle sal jou kinders wegrokkel van die Here af. Daar's die rede. Want hulle sal jou kinder wegrokkel van die Here af en hulle sal ander gode dien. Dis waaroor dit gaan. Dan sal die toren van die Here teen jou ontvlam en hy sal jou gou uitdelg. Maar wat jy met die nasies moet doen is dit. Dis wat die Here nou sê die Here vir jou. Hoe sort jy daai heidene nasies uit? Breek hulle altare af, breek hulle klippilare stukkend, kap hulle gewyde pale in stukkies en verbrand hulle afgodsbeelde. Dis waaroor dit gaan. Alles gaan oor die geestelike aspek. Dis alles, al die ander volke was heidense volke wat God nie aanbid het nie. God het een volk gehad, vleeslik. Baie, baie belangrik. Jy is 'n volk wat vir die Here jou God afgesonder is. Vir jou het die Here jou God gekies om uit al die volk op die aarde sy eiendomsvolk te wees. So dit is hoekom die verbond ook met Abraham op die einde van die dag gesluit is. Nou, verskriklik belangrik. Hou in jou agterkop as jy geestelik deur God se oë kyk, dis waaroor alles gaan, is oor die gees van die mens. Nou die Israeliete en die vleeslike volk in die Ou Testament, dit was God se heilige volk. Dit was God se suiwer volk. Hulle het baie naby aan die Here gelewe, maar hom ook baie kere het hulle hom teleurgestel. Baie kere, ons weet hoe baie het hulle in sondes geval en dan die Here partykeer somme van hulle vyande gebruik om van hulle uit te roei. Ons weet ook op 'n stadium, as ons kyk na die leerstelling wat ek nou daar gemaak het, ek wil sommer terwyl ek met jou praat, wil ek gou vir jou terugbeweeg daai kant toe, terwyl ek met jou praat, dit het gegaan oor hoogmoed, wat ek wil vir jou sê, God se volk se mense het met ander vrouens geslaap, van ander volk, ek wil jou nou sê waar is dit, dan kan jy dit sommer gaan oplees op jou tyd, skies toch, dat ek nou net so bietjie my tyd vat, ek kyk het gou waar is daai skrif, ek sal so bietjie, daar is hy hier so gaan, het Numeri 25 vers 1 tot 18, Numeri 25 vers 1 tot 18, lees ons hoe die Israelitiese man saam met Moabitiese vrouens geslaap het en afgodsdienst beoefen het deur Baalpeor te aanbid en aan te hang. God se toren ontvlam van die Israelitiese leiers is in die openbaar opgehang, daar het 24.000 deur die ram gesterf. Nou baie belang, weet jy wat, dit gaan nie noodwendig oor, hulle het by ander kleer vrouens gaan slaapie, dit gaan oor die afgodsdienst, dit gaan oor hulle siel en gees, onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees, uit jou siel en gees het hulle self besoedel, verstaan jy, en hulle het God se woord nie gehoorsaam nie, en hulle het natuurlik, as jy seks het, word jy een in gees, en dit is automaties hoe hulle dan deurgetrek word op die einde van die dag, wat hulle self veronreinig het, en dis hoekom God daai sonde gestraf het met klippe, hulle het hulle doodgemaak op die einde van die dag, of hulle opgehang in daardie geval. Nou luister hierso, die rede hoekom ek bietjie langer gevat het om vir jou terugvoering te gee, is hierdie twee skrifte, luister verskriklik baie, baie mooi, Deuteronomium 23 vers 2, as jy lees in die 1953 vertaling, staan daar geskrywe, ek luister mooi, dis verskriklik belangrik dat jy dit verstaan, en dis hoekom ek langer gevat het, gaan stil raak, gaan bid daar oor, maar ook raad en wysheid gaan vraat van mense wat die Hebreeuse Bybel ken, want as jy wil weet wat in die Bybel staan, die echte suiwer woord van God, dan moet jy kyk na die Hebreeuse Bybel in die Ou Testament en die Griekse Bybel natuurlik in die Nuwe Testament. Alraai, dis verskriklik belangrik, want
Ongelukkig, met al die jare se vertaling van die woord, het mense die Bybel begin verdraai en swaai. En dit is wat ek nou vir jou wil bewys met hierdie een skrif. Alraai, baie, baie belangrik. Ons lees in Deuteronomium 23 vers 2 in die 1933-53 vertaling. Luister wat staan daar geskrywe in daai Bybel. Luister mooi, geen baster. 'n Baster, B-A-S-T-E-R, mag op die vergadering van die Here kom nie. Selfs sy tiende gesag mag op die vergadering van die Here nie kom nie. Alright, hoor jy hoe sê 1933-53 vertaling? En dan gaan ons nou oor na die 1983 vertaling toe van Deuteronomium 23 vers 2. Luister baie, baie mooi. 1983 vertaling van Deuteronomium 23 vers 2. Daar staan geskrywe, niemand wat gebore is uit ontoelaatbare geslagsgemeenskap mag lid van die gemeente word nie, self nie so 'n persoon se tiende nageslag nie. Verstaan jy wat is die verskil tussen die twee vertalings? Net op daai een skrif. En dis hoekom ek langer gevat het, wat ek het juis na daai skrif ook gekyk om dit reg uit te lê na jou kant toe. Ek het gebid vir die Here en toe het ek 'n vroutjie wat ek weet, wat ek ken wat met Hebreëus werk, wat Hebreëus swat en wat ook in die Nuwe Testament die Grieks swat, het ek hierdie skrif deurgegee en haar terugvoering was 100% in die kol. Die oorspronklike woord van God is natuurlik die Hebreëus. Nou dit is waar die waarheid geopenbaar word, baie belangrik. Die Bybel is al baie die Bybel is al baie kere, hoe kan ek sê, vertaal. Vertaal soms deur mense wat nie deur die Heilige Gees gelei was nie. Dis baie belangrik. So, dit is hoekom dit afvallig. Dis hoekom die krag van die woord sy krag verloor, omdat dit afgewater word. Vertaal, omdat verkeerde mense hierdie goed vertaal. Nou, die Hebreëse vertaling praat van 'n bastard, nie 'n baster nie, 'n bastard. Nou, as jy kyk na Deuteronomium 22-23, die wette van God was alles 'n een boek gewees, dit was die wette, dit was alles in een boekrol gewees, vertaal jy alles, as jy Deuteronomium 23 vers 2 100% wil verstaan, dan moet jy na Deuteronomium 22 gaan kyk in ons Bybels, onder die 1933-83 vertaling. Baie belangrik, want hy loop oor een. Nou, Deuteronomium 22 gaan het alles oor die seksuele sondes. Nou, dit is die wet van God. Dit gaan alles oor heiligheid en geregtigheid wat seks aanbetref. 'N vrou se maagdelikheid dien as 'n bloedverbond. Dit is 'n teken van heiligheid en natuurlik reinheid. Nou baie belangrik, dan begin jy agterkom dat Deuteronomium 23, die 83 vertaling, 1983 vertaling is die belangrikste, is die mees, ek wil op sê, is die nabuiste aan die Hebreëus, want het gaan oor ontoelaatbare geslagsgemeenskap. Dit is wanneer kinders buite die huwelik gebore word, of deur verkrachting gebore is, dit is waar die ontoelaatbare geslagsgemeenskap waarvan die Bybel praat in Deuteronomium 23 vers 2. Vertaal, word nie, die woord sê niemand wat gebore is uit ontoelaatbare geslagsgemeenskap mag lid van die gemeente word, selfs nie so 'n persoon se tiende nageslag nie. Dis hoekom ons altyd praat van as jy buite die eg gebore is, vertaal jy, buite die eg gebore is daar 'n vloek oor jou vir buiteeglike jy's buiteeglike kind. Vertaal wat ek probeer sê. En dit is hoekom dit so belangrik om die Bybel, dis hoekom dit belangrik is om die Hebreëus, altyd jou Bybels te vergelyk met die Hebreëus, maar weet jy wat, nou sit hulle bastard in, vertaal in plaas van bastard, sê hulle baster, en dadelijk bring dit 'n oorlog tussen wit, bruin en swart, dit is wat gebeur, hulle sê die verkeerde, een ou sê die verkeerde vertaling van bastard, gee hy oor baster toe, nee, en dit gee heeltemal 'n ander verduideliking van God se woord, en dadelijk maak dit 'n wit, bruin en swart ideologie, en wit, bruin en swart wat mekaar haat, so baie, baie belangrik, dis belangrik dat dit wat uit my mond uitkom, dat ek het staaf en bevestig uit die woord, en dis hoekom ek al hierdie goedjies vir jou noem, want jy vraag ons nou vir my automatiese vraag. Nou, as ons kyk hoe Nehemia opgetree teen die mense wat ongehoorsaam was aan die bevel van die Here. Nehemia, as ons lees Nehemia 13 vers 23 tot 27, hier spreek hy die Israeliete aan wat met ander volke se vrouens gaan trou het in 'n geslagsgemeenskap. Hoor hierso, ek lees dit vir jou. Nehemia 13 vers 23 tot 27. Daardie tyd het ek ook nog Judeërs gesien wat getroud was met vrouens uit Asdod en met Ammonitiese en Moabitiese vrouens. Van hulle kinders het die helfte Asdods gepraat of die taal van 'n ander volk. Judeërs
kon hulle nie praat nie. Hulle het met die mense geraas, hulle vervloek party van hulle geslaan, hulle hare uitgetrek en hulle voor God te eet laat aflê. Julle sal julle dogters nie laat trou met heidense seuns nie en hulle dogters nie met julle seuns of met hulle met julleself nie. Dit was tog hiermee dat koning Salomo van Israel gesondig het. Onder die groot nasies was daar nie 'n koning soos hy nie. Sy God het hom liefgehad en hom koning laat word oor die hele Israel, maar vreemde vrouens het ook vir hom laat sondig. Sien wat het gebeur? Vreemde vrouens van ander gelowe, van ander volke het hom laat sondig en nou moet ons hoor dat hulle dat hulle hierdie groot kwaad begaan het om ontrou aan God geword het deur vreemde vrouens te trou. Jy sien, dit gaan nie oor die velkleur van die vrou nie. Dit gaan oor die geestelike aspek, die geloof, vertaai, want die ander volke het nie vir God geaanbid en dien nie. Vertaai nou ga jy vir my sê, maar nee Koert, ek stem nie saam met jou nie, ek sê nog steeds dat dit met velkleur te doen het. Dan gaan ons verder aan, ek wil jy moet mooi luister wat ek vir jou sê, want dit wat uit my mond uitkom, moet ek natuurlijk staaf en bevestig. Voorbeelde van rassevermenging, luister baie mooi, het God dit toegestaan en toegelaat. Ons sien dat Moses trou met Sipora, nog voordat die Israeliete uit Egipte getrek het, nog voordat die Israeliete die 10 gebooie, wat Moses die 10 gebooie van die Here af ontvang het, trou Sipora vertaai, sy was die kusitiese vrou waarvan Aaron en Miriam gepraat het in Numeri 12 vers 1. So baie belangrik, Moses gaan trou, hoe kan ek sê, eindelijk een heidense vrou, verstaan jy, op die einde van die dag, daarso is dit toegestaan nog voordat die wet en gebooie in plek gekom het, en dan lees ons verder, nog een voorbeeld van rassevermenging is Rut was ook een Moabitiese meisie, Rut, en sy trou later met Boas, uit die stam van Juda, die Messias, Jesus Christus, die Seun van die Allerheilige God, Immanuel God by ons, die Messias is later uit die stam van Juda gebore. Verstaan jy, dit is belangrik dat jy sal verstaan, laat niks gaan oor velkleur nie, maar oor die gees van 'n mens. Geslagregisters en bloedlyne was altyd op die manse geskiedenis gegrond. Gaan kyk maar, soos byvoorbeeld as ons kyk na Jesus Christus se geslagsregister in Matteus 1 vers 1 tot 17. Doe jou self vergins. Gaan kyk na daai geslagsregister. Alles gaan oor die mans. Alles gaan nie noodwendig oor die vrouens, dit gaan alles oor die mans. Maar wat vir God baie belang, as jy geestelik deur God se oog kyk, dis hoekom God nie wou gehaard het, dat Israeliete met ander volke getrou het, wat het gaan oor, hulle het ander volke aanbid en dien, hulle siel en geeste was vrot van Satan en sy bose magte, en dit het hulle eindelijk geestelik besoedel, en so het dan nou maar ingemeng, automaties, in die volk van God, en nou baie belang, daar was ook tye, ons weet op 'n stadium wat toe hulle uit Egipte uitgetrek het, was daar ook vreemdelinge. God sê byvoorbeeld in Levitikus 19 vers 33 tot 34, dat jy moet die vreemdeling wat saam met jou woon, met liefde behandel, moet hom nie verdruk nie. Verstaan wat, ons was self, hulle, die Israeliete was self verdruk in Egipte gewees. Jy moet die naaste, jy moet jou medemens lief hê soos jouself, die vreemdelinge wat by die Israeliete was. En dis belangrik dat ons sal besef en weet dat daar wel verskillende volke is en nasies en ander kleergrense. As ons kyk byvoorbeeld met die val van die muur van Jericho, daai vrou was 'n prostituut gewees, kies, ek kan nou net hier vinnig op haar naam kom nie, maar wat ek probeer vir jou sê, op die einde van die dag, omdat sy, hoe kan ek sê, die inligting deurgegee het vir die Israeliete, het hulle op die einde van die dag, was sy gespaar met haar hele familie, en hulle het natuurlijk ook deel geword van die Israeliete, en op die einde van die dag, miskien getrouwd tussen hulle in, wat sal ons weet, maar op die einde van die dag, gaan het oor die gees wat binnen mense is, dit is verskrikkelijk belang, dit waar oor alles gaan, as jy deur God se oog kyk, alles gaan oor gees, alles gaan oor goed en kwaad, lig en duisternis, leuen en waarheid, alles gaan oor tussen God en Satan, dis waar oor die hele woord van God gaan, van die begin af. Nou baie belangrik, Rut was ook een Moabitiese meisie, sy trou later met Boas uit die stam van Juda, die Messias word later uit die selfde stam van Juda gebore, niks gaan oor velkleur nie, maar oor die gees van 'n mens. Geslagregisters en bloedlyne was op die manse geskiedenis gegrond, soos byvoorbeeld met Jesus Christus se geslagregister, soos ek vir jou gesê het, jy is welkom dit te gaan lees in Matteus 1 vers 1 tot 17. Nou
Gemengde huwelike bevorder nie die saak van die Here nie. Definitief, as ons kyk geestelik ook daardeur, Salomo se ongeoorloofde huwelike met die heidense vrouens, het Israel, die uitverkore volk van God, selfs in twee laat skeer. Ons weet hoe daai ryke in twee geskeer het. Gemengde huwelike pas veel eerder in die kraal van Satan, omdat sulke egpare selde of ooit by 'n kerk betrokke raak. Verstaan jy, dis hoekom 'n ateïs en 'n Christen koppestam, dis hoekom 'n satanis en 'n Christen koppestam, dis hoekom 'n Christen en ander geloof, as jy met 'n ander geloof trou, moslim geloof of hindoeïsme of boeddhisme, dat as jy met so 'n persoon trou, is daar die hele tyd kontak, verstaan jy, want 'n huisgesin wat onderling verdeeld is, kan nie bly staan, en dis alles geestelik, dis hoekom daar kontak is, dis hoekom daar bekleiere is, en so kan 'n mens uitbrei, hierdie leerstelling kan ek eintlik verskriklik langer maak, en meer tegnies maak, maar ek hou dit by dit wat ek op die oomblik vir jou gee nou, voorbeelde van geestelike reiniging in die Ou Testament, wat die Here vir my gee om vir julle te gee, is doen belydenis, geloof sonder die werke beteken niks nie. Kyk baie mooi, die voorbeeld wat die Here vir my gee om vir julle te gee, is Esra 10 vers 11 en vers 44. Doen belydenis voor die Here die God van julle voorvaders, en doen wat hy wil hê. Luister wat sê die woord, skei julle af van die heidenasies en die vreemde vrouens, al die mense, luister mooi, vers 44, al die mense was met vreemde vrouens getroud, maar hulle het van die vrouens geskei en hulle kinders saam weggestuur. Alright, kyk hoe die Here, dit het nie noodwendig gaan oor die velkie, dit het gegaan oor die gees wat hulle self besoedel het, wat hulle by heidense nasiese vrouens seksueel verkeer het. Alright, nou, as ons kyk na die vergelyking met wat ons sien hier buite vandag, oor die algemeen, volke nasies wat meng, soos byvoorbeeld, as ons byvoorbeeld kyk vandag na, ag man, ons rugby kaptein van die Springbokke, Sia Kolisi en sy vrou, as ons kyk na, dis baie belangrik dat jy sal besef en weet dat 'n persoon, ek wil hê jy moet besef en weet dat 'n persoon se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. En dis hoekom party swart mense hierdie Heilige Gees van God ontvang en party bruin mense die Heilige Gees van God ontvang, wit mense die Heilige Gees van God ontvang. En dis hoekom die een liggaam van Christus daar is, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God waarvan Jesus Christus ons kom leer het in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dis verskrikke belangrik dat jy dit sal verstaan. En dis hoekom jy weet wat ons, die oordeelstraf en vergelding kom ons nie toe nie. As 'n swart en 'n wit persoon albei die Heilige Gees binne hulle harte het en al verskil hulle vleeslik van kleer, die dag as jy sterf, bly die vel kleer agter, nie die siel en gees gaan doderyk toe. Op die finale dag van oordeel, wanneer Jesus aarde toe kom, sal ons almal verander na ons geestelike liggame toe. Ons sal soos engele word, baie, baie belang, dis wat ons word soos engele, die dag wanneer Jesus afkom en ons staan op, en ons verganklike liggaam, ons geestelike liggame, gaan ons automatisch op die einde van die dag soos engele word, dis wat ons sal wees, ons sal skitter, soos die engele in die hemel, soos die sterre in die hemel, gaan ons engele word, daar staan geskrywe, ook dat op die einde van die dag heidense volke en hulle gebruik, ek wil dit net hierso net seker maak wat die Here vir my gewys het, hierso wat ek moet vir jou lees, dis hoekom as jy geestelik deur God se kyk, heidense volke en gebruike, gelowiges en ongelowiges mag nie aan dieselfde juk trek, jy moet nie aan dieselfde juk trek nie, God waarsku ons dat olie en water nie kan meng nie, maar dis geestelik, dit is alles geestelik, dis nie vleeslik nie, alles geestelik natuurlik, daar staan geskrywe, 1 Korintiërs 7 vers 15, as die ongelowige echter wil skei, laat hom skei, in sulke gevalle is die gelowige man of vrou nie gebind nie, God het julle geroep om in vrede te lewe, gaan lees bietjie verder deur daai 1 Korintiërs 7, is baie, baie sterk skrifte daar, en natuurlik 2 Korintiërs 6, vers 14 tot 18, wat die woord van God sê, moenie met ongelowiges in dieselfde juk trek nie, hoe kan daar vernootskap wees tussen reg en onreg, hoe kan daar gemeenskap wees tussen lig en duisternis, hoe kan daar eenstemmigheid wees tussen Christus en Belial,
Verstaan jy, daar gaan het oor die twee koninkryke, Christus en Bilia, dis alles bose koninkryk, dis een goeie koninkryk en een bose koninkryk. Hoe kan een gelovige dieselfde belange hê as een ongelovige? Hoe kan een ooreenkomst tussen stand kom tussen die tempel van God en afgode? Ons is immers die tempel van die lewende God. Dit is soos God gesê het, ek sal onder hulle woon en wandel en ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Daarom, gaan van hulle af weg en sonder julle af, sê die Here, en moenie wat onrein is aanraakie, dan sal ek julle aanneem en ek sal vir julle vader wees en julle sal vir my seuns en dogter wees, sê die Here die Almagtige. Alles gaan oor heiligheid, alles gaan oor gees, alles gaan oor God en oor Satan. Dit waar oor alles gaan, daar is die twee koninkryke, God en Jesus se koninkryk, Satan en die Antichristse koninkryk. Jy sien, as jy kyk na nationalisme, as jy kyk na die boerevolk, as jy kyk na die Amerikaanse volk, die Engelse volk, die Zulu volk, die Kosa volk, die Duitse volk, die Duitse volk, die Japaneese volk, vertel jy, so kan ek aangaan, dis alles wereldse identiteite, dis alles mensgemaakte vleeslike wereldse identiteit op die einde van die dag by God, as jy deur sy oog kyk, het 'n persoon of die Heilige Gees, of hy het dit nie klaar, en as jy in elk geval die Heilige Gees en Satan in jou het, is jy lauw, en gaan God jou uit sy mond, hy spoeg, sy in Openbaring 3 vers 15 en 16 sit. Dit is verskrikkelijk baie belangrijk, baie mense is baie nationalisme en die groot probleem is, as jy so met ander volke en nasies betrokke raak, kom ons sê, een boeremeiskind gaan trou met enige swart bevolking, waar hulle, kom ons sê, byvoorbeeld, trou sy in die kulture in, hulle is baie betrokke, as ons kyk na die swart bevolking, met oproep van voorvader, geeste, rituele, wat automatisch niks anders dan satanisme is nie. Verstaan jy, daar hou Saul ook vir Samuel probeer oproep by die heks van Endor, en ons weet hoe hou Saul op die einde van die dag sy lewe verloor. En dis wat baie belangrik is, dat trou jy in sekere kulture, en as jy nou weer met 'n moslim gaan trou, vertel jy wat, nou trou jy wat 'n boeremeisje, wat 'n christen kind van God is, nou gaan trou jy met 'n Indiër persoon, hy is miskien 'n moslim, hy is heeltemal in 'n ander geloof, ander godsdienst vastgevang, en jy is geestelik blind en doof, jy verstaan, jy drink nog melk in jou geloof, jy eet nie vleis, en nou gaan trou jy met so'n man, en op die einde van die dag, nou bots jy met mekaar, het gaan miskien lekker vir die eerste ruk, en dan begin die spaaks vlieg, en jylle niks werk uit, en dis 'n bekleierry van die moord toe die aan, want dit is twee geestelike koninkryke, wat teen mekaar bots. Verstaan jy, Satan en Jesus kan nie saam op een bed slaap, en dis hoekom daar altyd vyandskap sal wees. Een huisgesin wat onderling verdeeld is, kan nie bly staan, en of jy met een ateïs getroud is, of jy met een satanis getroud is, of jy met een ander geloof oortuiging getroud is, die poppe gaan dans, jy gaan daai geestelike koninkryke gaan teen mekaar bots, definitief. Alles gaan oor gees, jou waar, dis hoekom die Here ons ook leer, in die Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, Efesiërs 6:12, so die vyand is nie Godse skeppingswerk nie, dis nie wit brein of swart nie, maar die bose mag wat van binnen af uit die persoon het manifesteer, want hou ek sê altyd, die persoon is een lichaam bestaan uit een siel, gees en een vlees uit, en wat sê die Here, hoe Jesus ons kom leer, een boom word aan sy vrugte geken, vertel ek ken van swart mense wat groot kinders van God is, wat lief is vir die Here, wat God vrees het, en wat die eerbiedige vrees, liefde en respect vir God het, en dan ken ek ook swart mense wat God haat, wat God vervloek, wat hulle besig hou met alles behalwe die Bybel en met Godse koning kry, en so kan ek praat van die wit mense ook, jy sien, jy kan miskien een swart meisiekind kry, of een kleerling meisiekind, jy weet, een brein meisiekind wat op die einde van die dag ook een christenkind van God is, en nou gaan trou sy miskien met een boer, vir een wit boer, een wit persoon, en die ou sy hele familie is in vrymeselarij vastgevang, wat niks anders as afgodsdienst is nie, vertel jy wat ek probeer sê, en so gaan daar, jy gaan totaal in al bots, en dis hoe kom Paulus ook vir ons gewaarsku het, in 1 Korintiërs 7, ek dink is van vers 28 tot 32, wat hy waarsku, dat as jy nie hoef te trou nie, moet nie trou nie, wees soos ek, maar as jy moet trou, is dit ook nie verkeerd nie, maar jy gaan moet weet, dat jy, die wat trou, gaan het moeilik hier buiten kan, want hy het geweet, dis alles gaan oor twee geestelike koninkryk, en ja, jy en jou man, of jy en jou vrou, is miskien twee identiteit in vlees, maar in gees is jylle een, en dit is wat het so suiwer en heilig maak, dit is wat het so belangrik maak, dit is wat huwelik so belangrik is, dit is nie net vir instap en trou en beloftes, en daar gooi ons skole nie,
Dit is automaties, daar kom groot verantwoordelikhede daarmee gepaard. En dis hoekom baie mense totaal, dis hoekom daar soveel egskeidings is, want hierdie goed word ons mense nie geleer nie. Nou, automaties 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 sê die Here vir jou, luister baie mooi Monica, en wie ook al hierdie leerstelling luister, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, ons lewe wel in vleeslike liggame, jy het 'n vleeslike liggaam, ek het 'n vleeslike liggaam, daai vrou het 'n vleeslike liggaam, haar dogter het miskien 'n vleeslike liggaam, en daai swart persoon wat sy nou weer wil date of gaan trou, wat sy ook al doen, het ook 'n vleeslike liggaam, maar die woord sê ons beklei nie met aardse wapens nie, alright, jou wapen is in, ons gebruik geestelike wapens van die lig, en dis outomaties op die einde van die dag, wat ons moet bid in 'n saak in, en ons moet vir die Here kan vertrou, dat die vyand in 'n persoon of hy wit brein of swart is, tot 'n val sal kom. Dit is verskriklik belang. Baie van ons is geestelik blind en doof, en ons kyk deur wêreldse oë, deur menslike oë, na alles hier buite, en op die einde van die dag kyk ons nie deur Godse oë nie, ons verstaan nie ons Bybel nie, ons verstaan nie ons geloof nie, ons verstaan nie geestelike aspek glad nie, en ons is geestelik blind en doof, en ons loop in die duister, verstaan jy, dis wat gebeur, en dis hoekom daar baie bekleierheid kom, weet jy wat, dis eers vir my snaaks as daar kontak tussen pa en ma en broers en sisters en boetie en sissie en almal, want die Here het gesê Jesus het ons kom waarsku, hy het nie die vrede gebring nie, maar die swaard, hy het tweedrag gebring tussen pa en seun, ma en dogter, skoonma en skoondogter, 'n man se eie huismense sal sy vyande wees, dit wat die woord sê, hoekom het die Here Jesus Christus dit vir ons geleer, want hy het geweet, Satan kan ons deur enige persoon aanval, of het jou pa, jou ma, jou broer, jou sister, het vriende, vriendinne, jou werkgewer, jou werknemer, Satan kan deur enige persoon aanval, daar sê die woord ook, 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan die slegte vrugte dan, 'n slegte boom ook die goeie vrugte nie, Lukas 12 vers 51 tot 53 sê die woord van God, 'n huisgesin sal onderling verdeel wees, 2 teen 3 en 3 teen 2, en dit is baie belangrik dat jy die geestelike aspek sal verstaan, dat jy deur Godse oë na hierdie situasie sal kyk, en nie deur vleeslike, God het alles gemaak, soos hy honde ook gemaak het, wit honde, swart honde, bruin honde, lang honde, vet honde, maar honde, verstaan jy, God het alles geskaap, hy het alle bome geskaap, hy het alle diere geskaap, op die einde van die dag, van die eerste dag van die skepping af, tot waar ons vandag met mekaar praat, gaan alles oor die gees, alles gaan oor gees, en outomaties Satan, hy roer die pot van geweld, haat en misdaad, hy bring soveel oneenigheid in huwelike en gesinne in, en daar waar jy nou soos hond en kat, en soos 'n vark met mekaar beklei, Kain en Abel op jouself trek, as hy nou klaar lekker gestuur het, klim hy uit, en hy gaan staan daar een kant by die hek, en hy lag julle allemaal uit, vir alles julle nog julle self Christene ook noem, en dit is wat outomaties, God laat partykeer sekere goed toe, soos weet dit, Satan eis regte op van ontvoerings en moord en dood en verkrachtings, want Satan het soveel geestelike regte oor ons land en ons mense, maar ons is geestelik te blind en doof om dit te verstaan, die Satan maak ons geestelik blind en doof, en dis outomaties, nou kry hy al die regte, en nou kom al die situasies oor jou, en jy sê jouself, jy is 'n Christen, jy sit reg voor in die kerk, en jy gee soveel tiendes, en jy is dag en nacht, jy slaap amper in die kerk, maar weet jy wat, as ek na jou vrugte kyk, as ek sien hoe jy optree, wanneer sekere situasies jou tref, dan kan ek nie die Here sien nie, verstaan jy, dat is daar 'n probleem. En dis wat gebeur, die Here sê, ons sal die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van God sal ons nie ken nie. Dis hoekom baie mense sal lyk soos wit gepleisterde grafte, mooi skoon en wit van buite, maar diep binne, dis daar waar Satan manifesteer, waar die dooie bene rond lê. En dit is hoekom ons na onsself moet kyk, op die einde van die dag, en besef en weet, dat op die einde van die dag, jy as ouer, kan jou kinders waarsku, jy kan hulle vermaan, jy kan hulle groot maak, tot die beste van jou vermoë, hulle leer uit die woord van God uit, wat is die rede, het gaan nie oor wit brein en swart, het gaan oor die negatieve gevolge, wat daarmee gepaard gaan, vertel jy, het gaan oor gees, dat weet jy wat, as jy met 'n verkeerde man trou, wat in sangomas betrokke, in toordokters, en is met oproep van voorvader geeste rituele, wat niks anders dan satanisme, as jy met so 'n persoon trou, gaan die lewende hel jou tref, jy gaan totaal en al vasgevang word in ketting, en op elke dag gaan daai persoon jou mislei en verlei om by hom aan te pas, môre is jy in sy kerk en rituele en okkulte, en op die einde van die dag, as een in die vuur spring, spring almal die vuur, as hy in die hel wil gaan brand, dan trek jy saam met hom in daai gemors in, en dit is outomaties hoe dit werk, en dis waar die vermanings natuurlik vandaan kom, onthou vandag een ding, elke knie sal buig en elke tong sal getuig, los die oordeel
straf en vergelding vir die Here. Ons werk is om te praat of mense luister of nie. Ons God het alles en almal geskape. Hy het tot vir Satan en al sy bose magte ook geskape. Dit was hulle eie keus om in opstand en hoogmoed teenoor God te handel. Dit was hulle eie keus om nie onder God se gesag knie te buig nie. Dis hoekom Vader hulle uit die hemel uitgewerp het, soos 'n bliksemstraat hulle op hierdie aarde neergeval. En hulle is tussen ons. Hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om vir my en vir jou saam met hulle in die verderf te trek. En weet jy wat kan jy doen? Jy kan op die einde van die dag jou beste van jou vermoë vir God vra, vir jou kinders bid, dat jou kinders 'n goeie opvoeding, hulle leer wat reg en verkeerd is, en die Here vertrou, dat die Here sal intree in jou kinders, dat jy die boompie sal buig terwyl hy klein is, want jy gaan nie 'n kind op 16, 17 en 18 begin groot maak nie, dan moet hulle God vrees, en hulle moet weet wat is die moeds en moenies, hulle moet weet wat is die positiewe en die negatiewe, en hulle moet besef en weet, daar is 'n God, wat sy oë op hulle is, maar ook 'n Satan, en dis op die einde van die dag, ons kan nie die keuses en besluite vir ons kinders maak nie, maar hulle moet besef en weet, daar is resultate, vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees, en dit is wat belangrik is, dat wie ook al die man, wie ook al die vrou het, wat daai keuses beoefen, dat hulle weet, daar is resultate vir hulle besluit op die einde van die dag. Op die einde van die dag, as hulle twee Christen is, wat al twee die Heilige Gees ontvang, hulle is lief vir die Here, en dis hulle keuses, ons almal, Here het ons almal uniek geskaap, en niemand van ons is perfect, die woord sê, daar is net een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is, maar op die einde van die dag, moet ons dit kan uitleef, ons moet die oordeel, straf en vergelding vir die Here los. Ek bedoel, as 'n swart man wat die volle Heilige Gees in hom het en 'n wit vrou wat die volle Heilige Gees in hulle het, dan kyk ek geestelik deur God se oë na hulle. En weet jy wat, wie's ek om te oordeel, te dikteer? Hulle doen my niks aan nie. Dis nie vir my om hulle te slat met stokke en klippe nie. Op die eerste dag is dit hulle gelukkig maak, is dit hulle eie vrye wil en keuse. Ons almal kan nie van dieselfde dinge hou nie. God het ons almal uniek geskape, maar op die einde van die dag is, jy weet, op die elfde dag het dit ook maar 'n groot impak op die kinders, en dit is waar die groot verskille met die kulture en met die families, en ongelukkig, jy weet, ons mense is net anders te groot gemaak, en ons is nie gewoond aan die verskillende kulture. Almal van ons hou van ons eie spasie, ons hou van ons eie, en ons sukkel om aan te pas, en dit is maar net omdat altyd, nie almal het die egte suiwer evangelie van Jesus Christus binne ons kerk al aangehoor nie, hulle verstaan dit nie, en dis hoekom daar soveel haat en onverdraagsaamheid en liefdeloos tussen ons mense is, en dis hoekom Satan kapitaliseer. As ons net kyk hoe lyk dit hier buite, veral op politieke vlak, hoe ons kwaad vir geld, hier soveel mense wat God wil speel, wat God se werk vir hom wil doen, mense wat nie kan vergewe nie, mense wat mekaar nie kan aanvaar en respekteer nie, en dit wat die Here sê, oorwin die kwaad met die goeie. Dit is hoe jy enige probleem uitsorteer, en jy kan as ouer, kan jy met jou kinders praat, jy kan vir hulle die beste leiding vorentoe gee, maar op die einde van die dag maak hulle hulle eie bed op, en dit is wat jou werk as ouer. Ons is op die einde van die dag, ons almal het voete van klei, niemand van ons is perfect nie, maar ons kan bly bid vir mekaar, en ons kan vir mekaar, vir die Here bid, dat hy ons sal seën met wysheid, insig, kennis en krag, dat ons deur sy oë na hierdie wêreld sal kyk en besef, dat alles hier buite gaan oor gees, dis waaroor alles in die wêreld, dis hoekom ons in die lewe is, en dis hoekom jy jou lewe nie na die dood gaan regmaak, jy het een geleentheid, een kans, om jou saak met die Here reg te maak. So op die einde van die dag, wat ek vandag vir jou wil sê, pas op vir die verdraaiing van die woord. Hier is baie wolwe en skaapklere wat die Bybel swaai en draai om by hulle behoeftes in te pas. Daar het ek vir jou een skrif gewys wat die Bybel praat van bastard in Hebreeus, en hoe hulle dit omdraai, wie ook al die Bybel geskryf het, na bastard toe. Ek bedoel, jy weet wat, net daai een vers kan wit, brein en swart teen mekaar ophits en mense arrogant maak en dat ons dink ons is beter as 'n ander mens. Jy weet wat, daar's om respek en liefde vir mekaar te hê, nog niemand in die lewe doodgemaak nie. En dit is wat belangrik is. Ons Christen kinders van God moet altyd die voorbeeld stel. So ek glo en vertrou dat die boodskap wat ek na jou toe gebring het, dit is wat die Here op my hart kom lê het. En natuurlik, jy het 'n godsdienstige reg om van my te verskil. Ek is nie daar met stok en klippe te gooi, maar ek wil vandag vir jou sê, doen self ondersoek. Doen huiswerk en kyk deur God se oë na hierdie situasie. Op 'n of ander dag kan jy jou kind met stokke gooi en jy kan hom met klippe gooi en jy kan hom verwerp en jy kan hom vervloek en sleg sê, hom afskryf, hom nie deel maak van jou erfenis. Jy kan hom heeltemal op 'n of ander dag afskryf uit jou lewe uit.
Op die einde van die dag spijt jy net jouself. Dis al wat jy doen. Daai, weet jy wat, party mense hou van koffie, party mense hou van tee. God het ons almal uniek geskaap. Wie is ons om te oordeel, straf en vergeld? Ja, ons sien die geestelike aspek en ons kan vertel, ons kan vermaan, ons kan praat, maar op die einde van die dag, weet jy wat, oorwin die kwaad met die liefde. En weet jy wat, daai persoon, as ek sê altyd, jy kan nie 'n persoon help wat nie wil gehelp word nie. Vertel ek, as ek en die Here jou nie op jou knie bring nie, sal Satan dit vir jou doen. Dis wat ek altyd vir mense sê. En dit is wat belangrik is, dat ons met liefde natuurlik sal tug teregwys en vermaan, maar mekaar altyd met respek behandel. En op die einde van die dag, as 'n persoon met 'n wit of 'n swart vrou of 'n man trou of met 'n bruin, dis hy maak sy eie bed, sy maak hulle eie bed, is op, dis hulle eie lewe, hulle gaan eendag voor die Here staan. En dis hoekom ons as ouers is verantwoordelik vir ons kinders tot hulle 18 jaar oud is. Van daar af vat hulle hulle eie, dan moet die boompie klaar gebuig, wat jy saai sal jy maai. En op die einde van die dag moet ons ophou om alles deur vleeslike oë te kyk en deur God se oë en besef dat Satan wil hê ons moet mekaar beklei, wit, bruin en swart. Dis wat hy wil hê. Hy wil hê ons moet mekaar sleg sê en vervloek en haat en hy die verdeeldheid en afguns wat hy saai. Dit wat hy wil hê. Kyk hoe gaan dit in ons kerk. As ons nie ons sin kry, maak ons nog 'n kerkie oop. As ons nie ons sin hier kry, maak ons nog 'n kerkie oop. Weet jy wat? Is omdat die eie ek oorvat, die eie ek is in beheer, en nou Satan is net daar om verder hout en petrol op die vuur te gooi. Dis wat hy doen. Ons mense sal moet stil raak, terugstaan en toelaat dat die Heilige Gees die praatwerk doen. Dit is wat moet gebeur. Die Heilige Gees moet begin die praatwerk doen. Ons moet begin nederig en sagmoedig raak en vir God toelaat om te begin die weg, die baan. Hy is die lamp vir ons voete, die lig vir ons pad. Daai eie ek sê altyd, daar is net een groter vyand as Satan die buite en dit is die eie ek. Die eie ek is totaal en al 'n groot vyand en dit kan totaal en al soveel ontwrigting en ongemak veroorsaak. Maar baie dankie vir die voorreg. Dit is wat ek op die tafel sit en ek vat natuurlik volle verantwoordelikheid voor die Here. Ek vra ook weet verskoning vir die geraas terwyl ek hierdie leerstelling gemaak het. Dis maar soms moeilik. Die duiwel val my aan as ek hierdie tipe kanaal en ek kan maar hoe een kant in 'n hoek gaan sit. Partytjie blaf die honde of die klokke slaan of die hoeters druk of mense plaai. Dis alles Satan se manier om jou te verontrief of partytjie die papegaai wat so skree buite. Dis maar partytjie vir my moeilik en ja, maar op die einde van die dag die boodskap moet uitkom en ek prys die Here vandag laat ek dit wel op die tafel kon sit ook vir jou en ja, ek gaan hierdie leerstelling deel met almal hier buitekant sodat daar's baie mense wat daai tipe vrae het en wat deur menslike oë na almal kyk en dis hoekom weet jy wat, ons moet leer om mekaar te respekteer, vir mekaar lief te wees en nie te dink ons is beter as ander nie, want dit gaan alles oor hoogmoed. Ons moet God toelaat om God te wees, ons moet die oordeel, straf en vergelding natuurlik in sy hande los. Ek hoop en vertrou dat die woord wat ek gespreek het, baie belang dat jy deur God se oë na die wêreld sal kyk en nie deur vleeslike oë nie, want dan gaan jy sal nooit weet wat die waarheid is as jy in elk geval nie met die Heilige Gees kan praat nie. En dis hoekom ek sê altyd vir mense, voor jy jou vingers na ander mense toe wys, kyk eers na jouself. Begin by jouself, kry jouself in suiwerheid en heiligheid. Maak seker jy hoor in jou gees en jou God se stem, voor jy begin ander mense met stokke slaan en met klippe gooi. Dit is nie wat God van ons verwag nie op die einde van die dag. Maar baie dankie, wees geseend in die Here Jesus Christus en mag God hierdie saad wat in jou hart geplant is, mag die Here dit behoed, bewaar en beskerm, kunsmis en water gooi en ook hierdie lande in oes as die saad ryp is in Jesus Christus se naam. Amen.